So wat was my draaipunt geweest? So rukkie terug het my man my bederf. Toe het hy nou vir my 'n verskriklike oulike kar gekoop. En die ou wat die kar aan ons verkoop het, sy naam was Zeus. Hy het by Mini dealership gewerk. En ek het so rukkie terug het ek my sleutel per ongeluk gebreek. En ek het hom gebel en hy het vir my gesê, "Weet jy wat, Venita, ek werk al vir 'n jaar nie by Mini nie." En ek sê toe vir hom, "Hoorie so Zeus, maar wat doen jy nou actually?" En hy sê vir my, hy het sy werk bedank en hy doen digitale bemarking. En ek het net soos gesê, "Wat?" Want ek meen, julle weet wat dealerships vir car salesmen betaal. Dit is, ek weet nie, dis seker tussen 20 en 40 000 rand, dit hang af hoeveel karre jy verkoop. Maar in elk geval, en dit was my draaipunt gewees. Ek het net, dit was vir my net, toe het ek op sosiale netwerke gegaan en begin kyk wat digitale bemarkers doen. En ek het op, ag, weet julle wat, haar naam is Gerna Rousseau. Sy het vir Januarie, soos hierdie maand, verlede maand, het sy 117 000 rand vir die maand verdien. Julle, dit is doodgewone mense. Ek weet nie eers of sy 'n graad het nie. Ek weet nie. Ek het gehoor sy het ook haar werk bedank en sy doen nou net digitale bemarking. So julle, ek het net besluit. Ek is moeg daarvoor om te sukkel elke maand en om met 'n kalkulator heeltyd rond te loop. So ek het nou in hierdie program invest en ek gaan my alles gee. Hoor julle nou vir my? Want as hulle dit kan doen, dan kan ons dit ook doen. Ek kan dit ook doen. Ek weet dit vir 'n feit. Hierdie program is 'n proven system. 58 000 mense reg oor die wêreld gebruik dit. En daar is al 29 miljonêers in Suid-Afrika. Julle, dis 'n feit. Dit werk. So as julle dalk belangstel net soos ek nou in digitale bemarking, druk "digitaal" in kommentaar. En as julle enige raad het vir my, los vir my asseblief dit in die kommentaar. Ek wil so graag weet. En dan as jy net belangstel of jy is nuuskierig, sal ek vir jou die blueprint stuur wat ek nou gebruik en wat hierdie proven system is. En ek wil dit met jou deel, want ek weet jy kan dit ook doen.